Pivot. Okay, sorry. Okay, go, sorry. Ek sal sê graan. Vier. Ja, dit voel... Ek denk die een wat die meeste geld maak, voel dit vir my is die kunsmissektor, maar... ek sal sê vier. Ek sal sê graan. Nee, ek... Nie sodra as hy net dragtig geword het nie, so as hy gekalf het, gele gewoonlik begin het gewoon in die helft. Sodra die vers dragtig is. Ek dink as die kalfie gebore is. Sodra sy eerste maal gekalf het. Besproeien. Ja, julle vraag, moeilike vraag. Loopgraaf. Ek het gedacht, het sal kanaal wees. Maar daar is nie so opsie nie. Besproeien. Besproeien, pivot. Twee. Verskillende cultivars of rooi, ag, wit en geel mielies. So dan sit seker twee. Kos gaan vir 109. 109. Ek sal sê voer. Dis lucern. Dit is lucern. Dit is lucern. Geneties gemanipuleerde organisme. Ja. Daai een, die laaste een. Genetiese gemanipuleerde... dit is genetiese gemanipuleerde graan. Droog. Die melk produseer nie, sy word droog. Sy droog op. Droog. Droog. Ja, julle moet omvoer in die oggend met ons doen. Okay.